Vriende, welkom by die Weskus. Yes, like, vanaand kry ons mos kuiergaste. En wat maak 'n mens as jy kuiergaste kry? Potjiekos. Vandag hier uit my kamp kombuis gaan ons net die volgende paar goed vir hierdie onbeskryflike gereg nodig hê. 4 lekker groot uie, 12 aardappels, 12 wortels, dan natuurlik daardie fantastiese tomaties, 2 kg wat ek gister vars van die land af gepluk het, en natuurlik 'n pakkie tamatiepasta. So ook het ons dan natuurlik van hierdie allerlieflikste lamsvleis hierso, so wat bestaan uit boutchops, bladchoppies en natuurlik ook die allerheerlikste lamsnek. Heerlike hoenderaftreksel en natuurlik baie belangrik hierdie heerlike witpeper. O, hy is so belangrik in hierdie gereg. Dan natuurlik het jy sout nodig, of as jy hou van 'n onbeskryflike sensasionele smaak, die Kosmeester Kortes Braaimeester geur vleispurserye met of sonder rissie. Jy kan ook opsioneel swart peper bysit as jy wil. Kom aan, kom ons maak hierdie gereg absoluut uitstaande. Vriende, soos julle kan sien, het ek die ui nou mooi grof opgekap en natuurlik hierdie tamaties wil ek nou die skille van verwyder, en die maklikste manier om dit te doen is om kookwater oor dit te giet en dit in die kookwater te laat sit. Vriende, soos ons nou kan sien, ons vat hierdie warm tamatie wat so paar minute in die kookwater was. Ons sny eenvoudig sy kop af. Kyk net hoe verskriklik los hierdie velletjie van die tamatie is. Dit is baie vinniger om hom op hierdie manier te doen eerder as om 'n groentes afskiller te gebruik. Vriende, ek wou so graag hierdie potjie buite op die vuur gemaak het, maar die wind waai so, ek moes improviseer en dit vanuit hierdie kombuis tent van my doen. En ons gaan sommer dadelik begin met die volgende. Ons kan nou ook die uie byvoeg. Ons gaan nou hierdie uie braai tot sag en goudbruin. O, die geure wat hier uitkom is eenvoudig iets om oor huis toe te skrywe. Vriende, die uie is nou lekker sag en is tyd om die vleis by te voeg. Ons sit nou ook sommer 'n bietjie van hierdie Ina Perman hoender aftreksel by. So wat 2 eetlepels. Ons voeg nou so wat 500 ml water by en so ook die tamaties. Ons voeg nou ook die tamatiepasta by en ons sit die deksel op. Vriende, dis nou 'n halfuur later. Kom ons kyk hoe lyk hierdie pot. Dit lyk absoluut fantasties. Ons gaan nou die aardappels byvoeg. Hou in gedagte dat wanneer jy met tamaties werk, dat die aardappels moeiliker gaar word. En dit is die rede hoekom ons die aardappels omtrent van die begin af saam met die vleis gooi. Ek gaan nou ook vir elke 50 ml van tamatiepasta gaan ek 1 opgehoopte lepel suiker byvoeg. In hierdie geval 2 lepels. Ons gaan nou ook die pot geur met die braaimeester geur vleispisserye. Jy kan alternatiefelik natuurlik ook sout volgens smaak byvoeg. En baie belangrik, wit peper. Sit genoeg wit peper in. Dit gee 'n verruklike smaak aan hierdie potjie. Ons kan nou die deksel opsit en hom vir so wat 'n uur en 'n half laat gaan. Kom ons sit die wortels by vir die laaste 30 minute. Vriende, die son trek nou water en dit is tyd dat ons kyk hoe hierdie potjie lyk. Hy sal nou perfek reg wees. O my goeie genade. Die vleis val eenvoudig uit mekaar uit. Kom ons proe hierdie ongelooflike fees. Probeer gerus hierdie ongelooflike tamatiebredie. Dis eenvoudig verruklik. En julle weer. Hallo vriende. Somertyd is mos tamatietyd. Het jy al 'n lekker tamatiebredie gemaak? Kom ons pluk 'n paar vars tamaties, dan wys ek vir jou hoe maak jy 'n onvergeetlike, sensasionele tamatiebredie. So vars. Piep.